Goeiedag. Laas jaar Oktober hier by Lewensentrum het Andries begin praat oor hierdie skrif. En die skrif is daar in Joël 2 vers 13 wat sê: en skeur julle harte, nie julle klere nie, en bekeer julle tot die Here jou God. Draai terug na die Here toe. En van toe af, net na die verjaarsdag van Lewensentrum, ons 25-jarige vieringe, toe hierdie skrif begin uitgaan en Andries daaroor begin praat, het daar 'n heeltemal 'n ommekeer in ons gemeente begin plaasvind. Mense het teruggedraai na die Here toe, hulle harte geskeur, bekeer voor die Here. En ons het voor ons oë gesien hoe die Here wonderwerke in hierdie gemeente doen. En uit dit was daar belofte gewees, en die belofte wat ons daar het in Jesaja 43 wat vers 19 wat sê: kyk, ek gaan iets nuuts maak, nou sal dit uitsprei. Sal julle dit nie merk nie? Ja, ek maak 'n pad in die woestyn, riviere in die wildernis. Die wilde diere van die veld sal my eer, die jakkals en die volstruise, want ek gee water in die woestyn, riviere in die wildernis, om my volk, die uitverkorenes, te laat drink. En ons kan duidelik dit merk, dat hierdie woord besig is om waar te word by sy gemeente, by julle gemeente, wat sê die Here gaan iets nuuts maak. Almal wat kom kuier, almal wat kom aanbid, almal wat deur ons deure kom, almal wat sê hulle wil deel wees van gasvryheid. Ons merk dit duidelik op, dat daar soveel energie, soveel lewe, soveel nuwe hoop is by ons gemeente. En ons het lanklaas, eintlik baie lanklaas, 'n nuwe lidmaat kursus en 'n voorstelling gehad by Lewensentrum. En ons wil almal die geleentheid gee om deel te word van die visie, die missie, die hartklop van hierdie gemeente, die deel word van draai terug na die Here toe. So die 17de Mei begin ons met 'n splinter nuwe lidmaat kursus. Dit is 'n Saterdagoggend hier by Lewensentrum. Nie net die Saterdagoggend nie, maar vir 3 Sondae daarna van 5 tot 6 gaan ons mense leer wat is die visie, die missie, die hartklop, gasvryheid. Hoe kan ek deel wees van hierdie iets nuuts wat die Here doen, hierdie waterstrome in die wildernis? So jy wat hierna kyk, plus julle wat aanlyn is, daar is 'n link. Ek wil graag hê, gaan na daai link toe, hierdie beskrywing, gaan na dit toe en word deel. Gaan sê ek en my gesin wil graag deel wees van dit. Want ons gaan nie net hier by Lewensentrum nie, maar ons gaan aanlyn, gaan ons ook 'n kursus aanbied sodat jy kan deel word van wat die Here besig is om te doen. Ons is baie opgewonde. Ons kan nie wag om te sien wat die Here in sy gemeente gaan doen nie. Word deel van dit en skryf vandag nog in. Goed gaan.